elkeen eers in die eerste plek sê ons baie dankie vir hierdie geleentheid vanoggend. Maar dan wil ek vra dat ons, soos ons hier sit, vir ons net voorstel. Net jou naam en wat is jou relationship met en voor die bekendstelling of voorstelling wil ons nog ook nederig weer eens verskoning vra vir gister se platters wat ons begin het. En ons sê baie dankie dat u vir ons die geleentheid kan bied om vanoggend weer voor u te kom staan. Dankie, ons sal sê by sessies begin. Tidak gematung enatsi, tidak kiatai. Wala. Bakit dit keramian? Mensen wat ik ook bij de vorige keer om mezelf te introduceren voor de mensen. Mijn vader is Abraham Douwsap. Mijn pa's vader is Thomas. Maar ons laten het maar niet uit. Ik heb in de klomfamilies. Jan Stefanus Vries. Mannetje. Dat is mijn eigen bloedfamilie. Kijk, dat lijkt toch aan elkaar. En Rensie. Dat is ook mijn eigen bloedfamilie. Zodoende, ik heb 7 kinders. Sommigen zijn dat niet hier, maar daar zijn ook heel onmiddellijke omstandigheden wat eigenlijk niet hier kan. Ook daar 2 zus, waar staan de Mola en Tandako. Ik heb dus eigenlijk hij is ingetrokken. Dus net zo goed als toen deze hij dan niet op een voorrecht. Jezelf voor te stellen. Goedemorgen, ik ben Bedila. Mola is een van die Maaskanda. Dat is mijn vader. Die papi Nela. Ik is Mona Lisa Douwsap. Ik is Elsie Mora, ik is Elsie Mola Sistake. Ik is ook Mola Sistake. Tisha Novasis, Mola Sendaki Panipasakanda. Chuchina Novasis, Mola Sendaki Panipasakanda. Venus Mutinga, Mola Sendaki Panipasakanda. Ik is Erna Mutinga, ik is Mr. Lakase van mijn zuster. Francina Moses, ik is Mr. Lakase, zijn zuster. Die oude zuster. Mr. Laka is nog. Mola Ik is Cynthia Kovasis. Mr. Lakap Senegi. Goedemorgen, ik is Moira Novasis, die dochter van Francina Novasis en Mola Senegi van Sipasa Kanta. Mora, ik is Jan Frida Novasis. Is Mr. Lakase zuster. Mora, ik is Deborah Douwsap, Mola Sendaki van die Maaskanda. Deborah family, welkom. Elwood Douwsap. Sina's zin. Vuile. Zo allemaal groot gemaakt. Satu Ogado. Hallo. Ini wie hari. Kom in. Goedemorgen, Anna Marie Strever, Ausis, Molas Anti. Goedemorgen, Koyro Kovasis, Mola Sendaki. Barangkom. Ja. Ik is mijn vader, Tiny Iso. Namens Klingberg. Ja. Baie dankie. Okay. So die tekst vir vandag is Vrydag die 13de. Ongelukkig, of gelukkig is dit in Engels. Die eerste dagtekst is geneem van Matthew 17 vers 7 tot 8, wat sê, Moses hid his face for he was afraid to look at God. Okay, die tekst is van Exodus 3 vers 6. Moses hid his face for he was afraid to look at God. En die leertekst is geneem
Matthew 17, verse 7 tot 8. Jesus came and touched them, saying, "Get up and do not be afraid." And when they raised their eyes, they saw no one except Jesus himself alone. Onze gebed vir vandaag. Let us grow into the kind of Christians you want us to be, and teach us how to pray and please, lovingly intercede in our lives. In the name of Jesus, we pray that our faith be increased so that we will be an instrument of your peace and a steadfast soldiers in your army. Amen. Amen. Ons sal ietsie sing. Ons weet, ons is in die tyd op pad na die 3de Advent. En die koffie, die wat koffie drink, tee drink, met bietjie suikertjies daarby sit, laat ons bietjie energie kry vir die dag. En dan die melkies vir die krag ook by kry. Dit is die melk. En dan het ons die broodmeel. Dat ons nou bietjie koekies mee maak. Of roosterbrood. En dan het ons die suurdeeg wat daarmee gepak gaan. En dan die kookolie waar ons die koekies mee maak. En dan het ons nou die sout. Voor die sout het ons nou die kerse. So die kers bring nou lig in die huis. So moet ons die kers brand, laat daar lig wees. En dat ons ook mekaar moet sien. Moet sien. Lig wees. En dan het ons die sout van die lewe. As daar nie sout is nie, dan is alles smakloos. Daarom moet daar altyd sout is. As ons bietjie magwerkies kry of as die mag omgekrap is, dan jy ook bietjie aanmaak en drank en dat jy versterk daarmee. Oké? En dan het ons die olie. Dit gaan gepaard met die kerse. En dan het ons die tabak, die sigaretjies en dan die vuurtjies. Gewoonlik is daar ons ook mense in die familie wat dit gebruik. Jong mense gebruik dit ook vandag om sien dit. Nee, dat die mense nie stres nie. Mense, dit is toch ons, dit wat ons vir hulle voorgebring het. As hulle vir daar moet aanvaar. Met nederigheid voor een pleeggoedheid. Dan vraag ik voor u, wees alsjeblieft zo goed en geef op ons, uw dochter. Laat zij met Giovanni een huwelijk kan treden. Maar dat is als u goedkeuring dat kan wegdragen. Baie dankie. Ons het hier in die straat verby gestap. En toe het ons, ek het wel gesien, daar is vetplante en bome hier in die tuin. Maar daar was 'n blommetjie wat baie helder en baie mooi was. En toe het ons van hierdie mooi blommetjie gehou. Ons wou dit amper gepluk het, maar ons weet ook nie, dit is nou nie wettig om sommer iemand se tuin in te gaan en iets te pluk nie. Maar ons het nou net hierdie blommetjie gesien en gedink, ons sal 'n plan maak en by hierdie huis moet gaan om hierdie mooi blommetjie te kry. So ons is vandag hier om te vra, is daar 'n manier waar ons hierdie mooi blommetjie, dit was in so 'n mooi potplant gewees, so het ons gedink, ons kom sommer vra die hele potplant met die mooi blom, en ons sien daar was klein blommetjies langsaan,
En ons is hier om vir u te vra om vir ons daai blommetjie te gee, om dit te vertrou aan ons, sodat ons hierdie blommetjie vir ons seun kan gee. Met alle nederigheid. Dankie. Dus dan wacht het allemaal klaar praat. Ja. Maar dankie voor die gelegenheid. Ik heb ons vergeten om hier te gaan komen. Ons bij ons is er gezegd, ons een plan gezien wat bij mooi is. Wat ons bij u wil komen vragen met meerderheid. Dat u voor ons die plan kan geven, dat ons dat voor ons zien kan geven. Als geschenk voor ons kan geven. Dit past bij ons. Dit zal baie mooi bij zijn pas. Bij zijn plek pas. En dit is wat ons gezien heeft. Wat voor ons gezegd, hij plan. Zal moet bij ons is mooi kan plan. Kan zit. Ik zie zomaar hoe. Hij plant op die tafeltje kan mooi zitten. Zo. Dus vraag meer terug om voor ons die plantje kan doen. Dat ons voor Mola kan geven. Ons is kom kuier net vir een toe. Vir die mooi meisie, die mooi blommetjie wat julle so lief het. En wat ons ook lief gekry het. Hierdie blom het ons nog gesien tussen ons. En nou die eerste keer nou ook bietjie gevra. Watter blommetjie is nou hier so tussen ons? Wat vir ons lig gebring het om ons te maak. En toe hoor ons nog. So het ons gesien nog vir ons. Gevra en vir ons uitgekom. En ons het nou die spoor gevolg tot hier en Keetmans. Dat ons toch die blommetjie kon kry. Die mooi meisiekind wat nou moet vrou word. Waar ons met alle nederigheid kom vraag. By die ouers. En ons is so bly, ek is so bly vandag. Dat julle allemaal, al twee van julle nog en daar die levende lewe is. En dat julle nog levendig is. En dat ons kon sien van wie hier die mooi blommetjie kom. En ons is toch proud. Ons is gelukkig, ons is bly vir dit wat ons gesien het. Dit is die eerste keer wat ek vir julle ontmoet. Vir 'n blye ding, vir 'n blywende ding, vir die liefde wat begin het. En om 'n seun te hê is so moeilik. As hy net so maak, dan gaan ons. Het is net omdat die tradities nou verskil dat ons nou ook hier so 10 hier so goed ons kom sit. Ons kom sit sommer die hele huis vol tot ons die meisiekind kry. Dit werk by ons so. En dan praat ons aan mekaar totdat ons die mooi meisiekind moet kry. So soek ons toch die mooi meisiekind vir my broer se seun. Dat hy toch 'n huis het. En vry kan beweeg tussen julle. En die steel goeders moet op sy sit. Baie dankie. Familie. Maar ik leer op nog een jaar. Ik heb dat. Ik praat of niet terug. Lucia, rang van haar alsjeblieft. Dat zie toch met waar je wandelen kan trouwen. En zij zei moet bewegen. Tot ik het alle kan steken. Alsjeblieft. En dat is het Gods naam wat ik vraag. Dankie. Ek wil toch ook net my stem by die ander stemme byvoeg. Ek het gister alleen gepraat, so ek is bly dat ons vandag
paar stemme in die huis het. Die huwelik is 'n covenant met die Here. En as 'n jongeling sy pad wil suiwer hou en na die ouers toe kom om vir brood te vra, dan kan ons hulle nie klippe gee nie. En dis op daai pad wat ons vanmôre hier gekom het. Ek het gister gesê dat hierdie huis het klomp blomme, soos u kan sien. Mooi blomme. Blomme wat ons mooi oppas en mooi laat lyk. Dis hoekom hulle vandag hier is, dat u self kan sien hoe ons na ons jong mense omsien. En ons wil daai blom wat ons hier wil pluk, wil ons tussen hierdie mooi blommetjies plant. En soos een van hierdie mooi blommetjies laat lyk. So ek wil vir u die versekering gee dat wat u vandag hier sien tussen ons dieselfde gaan wees met u dogter. Dat sy in veilige hande en in veilige plekke sal wees. Ons sal seker maak daarvoor. En dis hoekom ons vandag met blye maar nederige harte na u toe kom en sê, gee vir ons daai mooi blom. Met die blommetjies langs haar. En sommer soos onze manne en jong manne sê, sommer met u almal wil ons dat blommetjie vandag hier kom haal, dat ons mense mekaar kan wees, vir mekaar kan ondersteun, by mekaar se geleenthede kan wees, vir mekaar kan help begrawe, huis opsit, saam met die dogter, met almal wat belangrik is vir haar. En dis op die pad wat ons vandag hier is, om toch te vra dat u vir ons toelaat, inlaat in die deur, om met u dogter te trou. Ek weet, om 'n kind in iemand af te staan is nie maklik nie. Dit verg om bravate op te tel, om te sê, ja, my kind kan idees uitgaan en by ander mense gaan huis opsit. Maar ek wil vir u die versekering gee dat Johan 3 'n stewige jong man is. Dat hy huis kan opsit, dat hy kyk na sy mense, dat hy sy kinders kan grootmaak. En dat hierdie familie wat hier sit, daar is en altyd daar sal wees. Om te sê, dit lyk nie reg nie, moenie so loop nie. Kyk na jou pad, kyk hoe jy loop. En daarom wil ons vir u vandag verseker dat as u dit so goed vind om die dogter vir ons te gee, ons vir haar mooi sal oppas. Sy sal nooit terugkom nie. Dis nie onze familie se doen dinge om mense te kom vra en hulle terug te vat nie. Sy sal nooit terugkom nie, ek wil dit onderstreep. Ons sal seker maak nie hoef terug te kom nie, dat sy gelukkig is en dat sy gesond is en mooi na gekyk word. Daarom gee vir ons die blommetjie, laat ons toch ons seun in die huwelik laat tree met iemand wat sy hart gesteel het. Dankie. En die sama dit samen wil ook net sê dat ons wil die ding reg doen. Ons wil eer aan julle as 'n familie bring, die saambly en die uitgaan. Ons wil dit op die regte manier doen. Met dit vra ek om vir ons die eer te gee om vir hoe deel van onze familie te maak. Ons beloof dat ons mooi na haar gaan kyk, dat ons nooit gaan moord, dat ons haar nooit gaan terugbring, soos my auntie gesê het, in enige negatiewe manier nie, maar dat ons haar altyd sal exalt en dat ons haar op ons aandag gaan dra. Ja, ons vra nederig om die blessing te kry en die toestemming te kry om in die huwelik te tree saam met haar. Asseblief. Ja, ek wil dan toch baie graag vir myself. Aandele weet ook self, aandele ken my storie, hoe baie my lewe verander het wanneer sy betrokke was in my lewe. So ek wil dan vra vir myself. Ja. Ek is baie lief vir haar. Dankie.
grond af so aan. Baie nederige kind, respek. En dis bottom line. Ja. As jy die volgende mens respekteer, dan beteken dit wat sy huis het kom. Ja. En ek haal my hoed af reik het. Ek het net 2 dogters. En hier is my laasbom. So dis 'n swaar hart. Maar ek weet waar toe gaan sy. Ja. En almal wat betrokke was met sy opvoeding, hulle het 'n baie goeie job gedoen. En weet jy. Oké, sê maar. Oké. Dat de af, my trane loop. Ja, hy het nou die meeste van dit gesê wat ek ook wil sê. Maar Joandre ken vir my. En ek het vandag een af wat ek hom gesien het en ek hom van hom gehou. En uiteindelik hulle se verhouding vir my weggesteek toe vir haar. Sê vir my wat gaan aan? Nee, die tyd is nog nie ryp nie. Oké, maar so die tyd aangekom tot hulle moes nog sê. Ja, daar's 'n verhouding tussen hulle. Maar soos die oom gesê het, het baie groot respek vir ons. So ons kan nie vir hom nee sê nie. Ons vertrou en ons sien my dogter is gelukkig met hom. Dis mos maar nog net ja. So ek sê ja. Ek sê ja. Ek moet opgesê. By all means, Joandre, familie, kokfamilie. Ek kan my dogter afstaan. Op een voorwaarde. Joandre, jy kyk agter die kind. En ek bid en glo, julle sal die beste maak van julle se lewe. Ja. En soos ek gister ook gesê het, ek is bly julle het God aangeneem in julle se lewe. That's number 1. Yes. En julle sal net from strength to strength kan. Hallelujah. My kind, you have my blessing. Yes. Kan Dis nou die geleentheid waar hulle tweeetjies daar moet sit. Die Blom en Mola. Dan sal ons dan net vra dat die groot mense 'n paar woorde van versterking, woorde van vermaning aan die twee gee. Ja. En dan sal sawan, ay root ng kisabong musik mo. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Ayo, kaise, ayo, kuse.
ons is baie bly. Ons het die blom gekry. Ons het toestemming gekry om die blom by hierdie huis te pluk. Die blom is gepluk. Die blom is gepluk, ja. So, baie welkom in ons familie. We are looking forward. Ons kyk vorentoe. Ons kyk uit dat jy daar die mooie geur by ons ook sal plaas. By onze familie. Welkom van ons allemaal. Kan ons harte aan de klap geven? So, nou sal ons die geleentheid gee aan onze ouers en jou ouers om woordjie van bemoediging, woordjies van vermaning, kortliks te gee aan die twee mensen. En met onze oom begin. Ik niet zo, maar ik niet. Op aandacht toch voor de voorrecht. Ik is ook mag die Heer voor u. Redelijk zeer. Kijk op naar boven. En u zal zien die dingen zijn recht komt. Die Heer is altijd die rechter van alle dingen. Hij is die meester. En mag die Heer samen met jullie twee wees en voor jullie die pad voor hem toe wijs. Moet jullie moet beginnen. Maar met die hulp van die Heer wordt alles geschikt. Ja. Amen. Amen. Nou, wij gaan zien. Die huwelijk, zoals ons gehoord het, is een instelling van de Heer. En ik is blij om te zien dat jullie bij die Heerse dingen betrokken is en dat jullie die pad willen volgen. Jullie zien al die pressure wat ook getrouwde paren is. Jullie was bij elkaar. Nou wat jullie getrouwd, zal die duivel. Nou wat jullie wil trouw en gaan trouw. Yes. Nou eerst is dit voor die duivel om jullie te wil breken. Yes. Want als daar getrouwde families is, dan is daar gezonde families in onze samenleving. En dan gaan ons vorentoe, kinders worden goed groot gemaakt en zo aan. Die duivel wil dit niet. Hij breekt ons af met drank, met dwelms, verkeerde vrienden, alles waaraan jullie jong mensen, jullie zien dit ook al in die omgeving. So jullie moet weten, jullie gaan nou in een groef, wat een gevaarlijke groef is, wat jullie kan maken en opbreken. Het is voor jullie om die pad te volgen, want het is die Heerse pad, het is die Heerse pad. En voor elkaar te respecteren, voor elkaar lief te wees, naar elkaar te luisteren en voor elkaar daar te wees als een veilige haven. Voilà. Lulu moet niet naar andere mensen vluchten voor bescherming van haar huwelijk niet. Jij is daar. Jij is al bij jong, jij hebt al bij niet die ondervinding van haar huwelijk niet. Leert het bij elkaar, wees daar voor elkaar. Hou handen vast, bid samen, praat met elkaar. Maar weet dat het die Heerse instelling is. En als jullie enige raad hebt, zal jullie handen vasthouden. En bij die Heerse voeten gaan kniel, zodat jullie kniel, zodat jullie die pad voor hen toe zal. Zo, respecteer voor elkaar, wees lief voor elkaar en ik wens jullie al die voorspoed toe. Die liefde en respect is wederzijds. En omdat je de Bijbel leest, weet je wat zijn Heer van die verhouding tussen een man en een vrouw.
die vrou moet nederig wees vir haar man en die man moet haar liefhet. En so moet julle eie ritme vind vir julle se eie huis of vir julle se eie ritme. Het is belangrik dat julle 'n huis bou waar die vrou nederig is, submissief is, julle lees muslimies, en waar die man sy vrou liefhet. Dis die huwelik wat floreer. Dis die huishoudings wat floreer. En waar dit goed gaan en waar dit mooi lyk. So bly by mekaar. Wees lief vir mekaar. Wees onderdanig met mekaar. As ons praat van die vrou moet onderdanig wees, dan beteken nie dat nie dat die man op die vrou so opsit en maak net soos wat hy wil nie. Dis thuis nie 'n huwelik nie. Jy pas daai vrou op omdat jy lief is vir haar. En dat jy liefde aan haar toon en bewys is en nederig vir jou. Voilà. Laat ek dit so sê. Dan Lulu, jy weet, dis jy en hierdie girls, nee. Ons is almal ander huise se mense. Ons is uitgetrou, ons is nie van hierdie kas op huis op nie. So, ek wil nie met jou Andre praat oor hierdie huise God nie. Ek wil met jou praat. En as jou Andre sê hy het nie geld om waar uit te kom en hy sal nie waar na toe gaan nie, dan kyk ons na jou toe om die leid in te neem. Huise word gedra deur vrouens. Families word by mekaar gehou deur vrouens. Ons wil nie hê dat jy sê jy is uitgesluit, ons is nie betrokke, ons is nie. Ek wil hê jy moet vir jouself immerse in die familie waarin jy trou. Dan sal jy veilig wees. Dan sal jy lekker vir ons aansluit. Jy weet ons is lekker mense. Jy weet ons is lekker mense. Immerse yourself, like jy nie sê die mense waren nie met my, die mense praat nie met my, die mense mag nie wat. Julle weet waar bly ons, julle het ons nommers. Praat met ons, raak betrokke, word regtig deel van ons. Laat ons jou nie net ken as Molase. Laat ons weet, jy is Lulu, saam met Amoira en Letitia en julle is dieselfde kant. So moet nie op 'n kant net staan en dink, ons het die verskil uit aan. Julle weet self, met mekaar verkeer in terme van julle se huwelik. En bly in die boundaries, bly in die boundaries. Julle het al die kindertjies wat julle in die lewe gebring het. Maak die kinders groot, saam groot, selfde jaarstiek. Drink hulle as equals, loop saam as jy saam loop. Dan sal julle 'n goeie huwelik kom. Moenie kyk na hoe aan die Ise huwelik lyk en hoe aan die Ise huwelik lyk en hoe ma en pa se huwelik lyk. Die huwelik word nie gekop nie. Jy vind 'n ritme wat vir jou werk en jy bou aan daai ritme. Ek dink as ek vandag graag uit die verskillende is, vind hy ritme en dan sal dit goed gaan. Maar ek is baie excited, ons het lanklaas 'n huwelik gehad en ons het troue gehad. So ons is opgewonde dat ons 'n lang haar girl het en so welkom tussen ons is opgewonde en alle geluk met julle pad vorentoe. As ek mag? Yes. Ek wil net sê, uit 8 biljoen mense in die wêreld, 3 miljoen in Namibia, 110.000 in die Karas region. Is julle twee van die gelukkigste mense kies, omdat julle mekaar gekies het. Dank aan die ouers. Een ding wat ek geleer het, is moenie op mekaar. Don't give up on each other. Ja, dank je. Moenie opgee op mekaar. As geskeide man, ongelukkig. Dis wat ek geleer het. Dis die grootste fout wat ek en my geleese vrou begaan het. Is ons het op mekaar opgegee. Soos die ouers gesê het, trouw mekaar. En huwelik is nie omdat daar 'n skei prosedure is. Beteken nie dit is waarna toe gaan nie. Wees lief vir mekaar soos Christus die kerk lief het. En ek sê altyd, 'n huwelik is amper nes 'n begrafnis. Jy, voilà, dood aan jouself. Jy, dood aan jouself.
dit is 'n nuwe identiteit, een in Christus, waarvoor julle moet mik. En ek wens julle alles wat goed is. En weet, nou gaan die duiwel kom. Bly in gebed. En nederig. Net soos julle nederig voor die groot mense bly, bly nederig aan mekaar. En laastens, die ene sê, none are righteous because all have sinned and fallen short of the glory of God. You are not right, she's not wrong. You are not right, he's not wrong. There's no one more righteous than the other. So yeah, carry each other and love each other. And die to yourself. Yeah. Yes, and Pastor Miles Monroe says that you cannot have a reason to love somebody. Somebody says, why do you love me? And they can answer, it's wrong. Because even God doesn't love us for a reason. You understand? If somebody loves you for a reason, and that reason is not fulfilled or whatever, there are disappointments, and so the chain goes. And so your personal decision can affect not just the two of you, but the whole family, your community. I trust that you don't have reasons to love each other, you just love each other. You understand? So, Afrikaans is very bad. Afrikaans is niet zo goed. So you need to love each other, not have reasons to love each other. And then you'll grow. A wise old lady once said, at a ceremony similar to this, that if the head of the house is the man, then the woman is the neck. Can't move without the neck. You understand? And so you become one. And it's no longer ek. You understand? So we just wish to ask that God bless your union. And always remember not to have reasons to love each other. Just love each other. Okay? Yeah, so it's kind of not kind of, it's a joyous day for me, but also a sad day. Because it's my last born, so my house is empty. Only the two of us left. I could say Lulu and Joandri. Good for you for the kop van die gegeven. Maar die pa zei ze zo van, ik en je ma zijn altijd bestaan voor je dat doen. Verraad, we moeten hier maar in de douwen. En ik heb gezien dat Joandri makkelijk was. Only reason I can so we can all the blessings, life ahead, and like I said, maar the men above. Daar is niet één huwelijk wat diezelfde is. Ja. Net zoals ons mensen ook verschil van elkaar. Zo'n huwelijk verschil van elkaar af. En dat communication is baie belangrijk. Ja. Als je ongelukkig is, praat je dat wat in jullie huwelijk is met andere mensen bespreken. Ja. Dat is jullie wat daar huwelijk moet opbouwen. Dank je vader. Ik sta naar mama bij 30 jaar. Ik weet niet hoe moet ik het recht krijgen. Ja, ik sta nog alleen daar. De Heer heeft mij gehelpt dat ik mijn 2 dochters goed gemaakt heb en mannen gegeven. Maar jullie zijn alle bekend als wie. En zoals mijn aanstaande schoonzien. Pa zei iets lang daar is. En vandaag was daar niet meer een tuin. Pa. So all the blessings for you. Maak die Heer net
van sterkte tot sterkte brengen. Dus ik wil dat bouwen. En dat je zo'n mens van strengs tot strengs kan brengen. Dank je. Joandri, je kent me mos. Zo dat is nog net een paardje zo lopen. Ja. En dank je voor alles wat je voor me doet. Je maakt haar gelukkig. Dat is dat zo. Ik zal later verder. Dank je. Mijn zuster heeft gepraat van dat Mola en Ma heeft in laat killen naar kijk. Maar Mola heeft ook een zuster, ja, als ik zo naar kijk, dan zie ik haar ma, is een ma. Zo, hij heeft een zuster. Wat niet in de achtergrond is, maar ik wil toch heen, jullie moeten toch kennis neem jullie het. Neem kennis, maar kijk ook naar haar toch. Alsjeblieft. Ja, zo. Kan ik ook nog iets? Ik wil vragen voor kokfamilie. Treat voor haar als het tegen naar één kant is. Ja. Zoals wat ik voor zo'n waandering, dan treat als het naar één kant is. Dat is elkaar weg, ja. En dat is een leer, onze die experience. Zo, onze experience, kom ons leiden op die rechte pad. Ja. Zo zal ons het zo aan de einde gekomen van hier, die programma. Zal ik voor iemand vragen van ons vandaag om? Halleluja. Kan siku elo hauna datsuke aroma. Kan sike sutse sidat aku matsku haike aroma. Kan sike sutse niti ein hanwetsku uri pada haike aroma. Sidati elo sat oseta ke khuwe ati wa ke sutse. Satske atwatwati satske antuni ke sutse. Nama khutse ka aisi basalomo batske kuri ngaba daretelo dumotse itsanga maqhutse sanga ka awase sida de ka unga taungre Jesu Kristu sanga ka batakira khauka ke sutse sida de ka pni kwa se ko intare Jesu Kristu ita ahutare nisisa hu ai mumisenti ngahare ke sutse ngaitsko hai kami ke sutse ma sisendu wa kuhia no fa kaunga bunga kutse ko ma ku kaitare tilo tumatse itsatsa kaituza uli kutse ngaman hanan ngatare ke sutse ida ta ko kuletilo tuma satske ku Jesu Kristu sida ngamitsa ke ana satske u ongama sida nganira kuri ke sutse satske sida ke aiba hain kutse ne family batilo tumatse sida kira kan ke sutse Uma rahia tsukumadarang aroma kutse. Satsa kira tinga matwatwa retilo tinga itsketi kamikesu. Ikai kira kesutse. Satsa kai kure kesutse. Ida sida da kesutse. Ahare ti hingur tinka ne twara ne kose ire kesutse. Ne twara ta tore pare tilo tinwatse. Itsatsa kai kure tine twara twike ire. Na itsken ira twatwa au. Tin idadi uniba ke sutra enkumi ke sutse akharera namsa ke sutse kaire ilo dimati ikhiti ngamiti nasisengele sanga ngaphezu kwesitudio onsne onse Vater hat etelos laat die naam laat die koning God zoals in die net zoals op de aarde geef ons vandaag ons dagelijkse brood en vergeef ons onze schulden, zoals we ons schuldenaars vergeven. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want aan u behoort uw koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in
Dankie so, ons het aan die einde gekom van die amptelike gedeelte. Nou kan ons die geleentheid gee aan almal om vir mekaar geluk te wens en te groet met die